Hallo, lekker om bij jou te kuier. Ek waardeer so dat Patmos vir die vriendie vir my kans gee om ook hierdie doofvriendelike boodskap vir u te bring. Maar as jy nou hoorend is, moet nie loop nie, gaan die hele tyd my stem gebruik en ek bid dat hierdie boodskap ook vir jou hart tref. Hierdie 2023, my persoonlike tema en ook die tema wat ek voel ek baie meer oor wil praat, is daar die verdowes moeilike woord, intimiteit. Daai spesiale lief, daai dieper soort verstaan en lief hê en verlang. Ek onthou lank al toe ek was verlief, ek wil net by Elise kuier, ek sal my laaste petrolgeld gebruik net om daar te kom. Ja, want ek wil so 'n bietjie aan haar vat en ek was so, okay. Maar jy verstaan wat ek bedoel, nee, ek en nou amper 30 jaar later is die verhouding so dat partymal kan ek net sien haar houding of haar gesig of haar glimlag of haar oë iets wat sy doen, dan weet ek, wow, versigtig, of is reg, of ja, alles is goed, of sy is omgekrap, of sy wil lag vir my, of iets, want daar is 'n verhouding wat ontstaan het, oor jare, gebou, en dis intiem, daar is 'n diep ken en verstaan, en ek dink baie Christene, baie van ons mense, het, ek wil sê, soos 'n saamwoon verhouding met die Here. Saamwoon is nie soos huwelik nie. Huwelik is, ek beloof, ek bly tot dood. Saamwoon is iets anders. Saamwoon is om, kom ons kyk of dit werk. Kom ons kyk, dis iets van, as jy doen, ek sal doen. As dit werk, dan hou ons aan. As dit nie werk nie, ons kan los. Baie mense het so 'n verhouding met die Here. Dis nie 'n intieme verhouding nie, dis 'n verhouding van gemak. Dis 'n verhouding van, as dit my pas. As die Here is goed vir my, as hy sorg vir my, hy gee vir my, hy oplos my probleem, ja, ok, omdat hy sal ek. Maar 'n intieme, 'n ware verbondsverhouding is iets anders. Dis iets van, ek gee 100%. Ek onthou lank al, goeie vriend van my, sy naam is Miller Kroukamp, hy is 'n pastoor hier in Pretoria, en dit het my baie sleg gegaan, en ek het eindelijk by my ou vriend gaan huil, en hy sê, dinge werk nie uit nie, en ek het nie gejok, net was regtig 'n swaar tyd, en hierdie Muller vra vir my iets, hy sê, ok, Dirk, sê nou maar, die Here help jou niks, sê nou maar die Here oplos nie jou probleem nie, jou vrou is kwaad, jy verloor, alles is sleg, wat dan, sal jy nog die Here dien? En ek het besef, ja, ek dien die Here al te lank, ons verhouding is te intiem, is te diep, ek weet nie hoe om op te hou, om die Here te dien nie, en ek het daar besef, dat, of die Here my help of nie, bepaal nie of hy God is nie, hy is God so, die hoorende sit die woord soewerein, dit beteken onveranderlik, hy is so, jy kan nie dit verander nie, wat jy dink of daarvan glo, daarvan hou of nie hou nie, verander niks, dit is so, hy is die almagtige, heilige God, en hy skuld jou niks, hy hoef jou nie te help nie,
Hy moet niks. En sê nou hy help jou nie, sal jy hom nog dien? Sal jy hom nog erken as die heilige, almagtige Skepper God? Dis wie hy is. Vader, Seun en Heilige Gees. En hier's die ding. Daar die oggend met ou Miller, toe besef ek. Ek weet nie hoe om die Here te los nie. En iets het in my gebeur en ek het besef. My oplossing is om nader aan hom te beweeg. Om vir hom te sê, Here, of u my help of nie, ek sal u dien, ek sal u ken. Ek sal u erken. Maar hier is die goeie nuus, dat hy is 'n goeie God. Hy is vol liefde. Hy wil jou help. Maar soms wil hy ook net hê jy moet uitroep en sê, Here, nie ter wille van my nie, maar ter wille van u wil. Hy het vir Jesus intiem, diep lief, die Vader. As Vader het hy 'n behag in sy Seun. Maar Jesus kom en hy sê in die tuin, en hy sê, Here, u wil, nie myne. Was God nou liefdeloos? Maar Jesus, self God sê, u wil nie myne. Want hy sy diep verhouding met sy Vader, sê ek wil my Vader gelukkig maak. Ek is nie hier vir my geluk nie. Ek is nie hier vir my sukses nie. Ek is hier sodat hy deur my verheerlik word. Wanneer word God verheerlik? Wanneer my en jou lewe vrug dra. En as hom die erkenning gee, word hy verheerlik. En wanneer daar vrug is, het ons ook deel in die vrug. Het ons ook wins. My intieme verhouding met Elise beteken, sy bly in my huis. Sy mag met my kar ry, sy hoef nie te vra nie. Sy het nou die dag my bankkaart gevat. En sy het haar verloor of iets. Sy het nie gevra nie. Want daar's 'n diep vertroue en 'n weet. Dis ietsie van intiem verhouding met die Here. Om te sê, Here, ek gee 100%. Soos wat u 100% gegee het vir my verlossing, gee ek 100% vir hierdie verhouding. Help ons, Here, om hierdie ding te verstaan. In Jesus naam. Amen.